Goeiemôre julle en welkom by die lesstudie, les 1, die groot gejaag. Kom ons sluit die oë. Liewe Heer, baie dankie vir die liefde en die genade. Dankie dat ons vanoggend die woord kan oopmaak en daaruit kan lees en studeer. Ag liewe Vader, ons vra vir goddelike insig en wysheid vanoggend. Laat ons tot 'n dieper en voller en meer betekenisvolle openbaring van U sal kom. Want ons gaan bietjie praat oor die gejaag van die lewe en die rus wat ons in U vind. Vra ons U nou vir U leiding, laat U voort sal gaan, dat die Heilige Gees met ons harte sal spreek, dat die Heilige Gees deur my sal spreek en laat ons precies sal verstaan wat die rus is wat ons in U vind. Dankie vir al die liefde en die genade, is ons gebed in Jesus naam alleen. Amen. Die geheetekst vind ons in Psalm 48 vers 2. Die lesstudie maak gebruik van die nuwe lewende vertaling, ek het ook die 33-53 vertaling, ek lees eerst die een in die nuwe lewende vertaling, sê Here, ek verlang en hunker na U woning, met my hele wese, lichaam en gees, wil ek jubel oor die lewende God. Ek hou so bietjie meer van die 33-53 vertaling en ek lees dit en sê, hoe lieflik is U woning, o Here van die leerskare. My siel verlang, ja smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Sabbatse gedeelte het hierdie prachtige verhaal, wat vertel word, en ek lees het graag vir ons, dit sê tik, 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 tik. So gaan die tyd om, dit staan net nooit stil nie, slechts 2 ure en dan is dit Sabbat, kan nie vereenselwig met hierdie verhaal. Christel sug, sy bekyk haar woonstelletjie, die kinders se speelgoed, lê nog steeds oral in die sitkamer rond, en die kombuis lyk asof 'n orkaan dit getref het, om alles te kroon. Lê al jongste Vernon in die bed met koors, boonop het Mary ingestem, om môre die lidmate en die besoekers by die deur te verwelkom. Wat beteken dat hulle 1/2 uur vroeër moet vertrek? As ek net môre 'n bietjie rus en vrede kan vind, dink Christel weemoedig. Terselfde tyd bevind Christel se man sit nie homself aan die ander kant van die dorp. Hy staan met al kruideniersware in 'n ry by die betaalpunt. Die verkeer soontoe was 'n nagmerrie. En die betaalpunt ry is vreeslik lank. Dit lyk of die hele wêreld besluit het om nou inkopies te kom doen. Wanneer gaan die gejaag ophou? Dit kan nie so aangaan nie, sug Sydney innerlik. Is dit waaroor hierdie lewe gaan, net 'n dolle bestaan? Spitstye werksure, doktersafsprake, Skype gesprekke, Zoom vergaderings, inkopies doen en skoolfunksies. Hierdie is die klas van dinge wat ons lewens reël. En is dit nie so nie? Dit maak nie saak of 'n mens openbare vervoer gebruik of op 'n bromponie ry en selfs die gesin in 'n bussie van punt A na punt B neem nie. Een ding is seker, ons konstante interaksie met die wêreld skep 'n soort rumoer wat ware stilte verdryf. Nou is die vraag in die les, hoe vind 'n mens in die gestamp en die gestoot van die lewe nou rus vir jou siel? Hierdie verhaal wat geskryf is Sabbatmiddag het my so laat indink, voordat ons nog aan teologie studeer het, toe ons daar in Valeria gebly het, het ons elke Vrydag dan daarna Waverly Plaza toe gegaan. Dan het ons nou ons naweek inkopies en dan ook die inkopies vir die volgende week daar gaan koop. En dit was vir my altyd interessant hoe dit gejaag dit was. Ja, ons het sommige Adventiste daar raak geloop, maar almal, nie nie die Adventiste nie, nie nie die Sabbatariërs nie, almal is op 'n Vrydag gejaag na iets. En ek het altyd vir Ariana gesê, vir my,
baie interessant om het op te gehou by Waverley Plaza. Het was vir my asof daar iets in ons ingebouw is. Of ons geskapen is in een manier dat daar op een vrijdag hierdie bewuswording is, dat ons dinge moet recht kry. Het sê of dat die Sabbatariërs is, wat alles wil recht kry op die voorbereidingsdag, zodat hulle in die rus saam met hulle God kan aangaan. En of het mense is wat dinge moet recht kry vir die partijkie of die braai of wat ook al wat gebeur. Maar dat was altijd vir my die gebrom gewees daar op een vrijdag. Ons besef as geskape wesens dat ons het rus nodig. Ek wil ook net eers bietjie stilstaan ook by die geheetekst. Psalm 48 vers 2. Die rede hoekom ek verwys het na die 53 vertaling is, dit sê, my siel verlang, ja smag na die voorhoewe van die Here. Ek dink nie, dis 'n vers wat ons in ons kultuur en in ons konteks en in die tyd waarin ons lewe regtig verstaan, soos wat die Jood van ouds dit verstaan het nie. Miskien kan 'n illustrasie met kampvergadering ons beter help om hier vers beter te verstaan. Jy weet hoe is dit as jy kampvergadering toe kom? Daar die opgewondenheid. En dan terwyl jy by kampvergadering is, is daar die geestelike seëninge wat ons ontvang. En dan kom die einde, Sondag. En jy by Sondagmiddag gaan. Dan kom ons tot die bewuswording dat hierdie kampvergadering is vannacht besig om tot die einde te kom. En dan maandagochtend dan slaan die realiteit jou soos een stokkie tussen die oom. En dan denk jy by jouself, ons wil nie huis toe gaan nie. Hier wil ons bly. Hier by die mense wat dieselfde dink en glo as ons. Hier waar ons pitkos vir ons siel kry. Ons is nie lus om terug te gaan na daai gejaagdheid nie. Maar dan het mens nie 'n keuse nie. Jy moet die tent oppak en jou pad terugmaak. Dit is vir my baie interessant gewees hoe mense die Sondag en die Maandag al begin rondloop. Hulle soek vir Christo Kritzinger, want hulle wil net weet, kan hulle al bespreek? Is die besprekings al oop? Want ek moet toch volgende jaar nie uitmis nie. Net seker te maak, dat ek my plekje het. Vir die Jode was het so. 3 keer 'n jaar, het hulle opgetrek na Jerusalem toe. Tydens die 3 groot feeste, my siel verlang, ja smag, na die voorhoewe van die Here. Daar in die voorhoewe, waar ons die brandaltaar kry, kruisdood van Christus, daar waar die lammetjie sonder gebrek geslag is, my hart en my vlees jubel uit tot die lewende God, daar in die tempel, het die Jode tot die bewuswording gekom van Godse teenwoordigheid met hulle. En daarom smag die psalmdigter daarna om terug te gaan na die voorhoewe van die Here, net soos wat ons, wanneer ons weg van kampvergadering is, nie meer kan wag tot die volgende kampvergadering. Ons wag net, dat ons daar die rus kan ingaan. Want wanneer ons by kampvergadering is, voel ons daar die teenwoordigheid van God met ons. In alle vorme, deur die predikers, deur die musiek, deur die samesyn met ons broers en susters. Moeg en mat. Moeg en mat. Genesis 2 vers 1 tot 3. Ek seker jy ken daardie gedeelte goed. Hoekom het God 'n rusdag geskep nog voordat enigeen moeg kon raak? Ja, dit is 'n groot vraag daai. Ek dink, dit moes 'n ongelooflike belewenis gewees het. Eerstens moet ek sê, onthou, Adam en Eva was nie moeg nie, ne?
Hulle was die laaste ding wat op die Sabbat, op die sesde dag geskapen was. Kyk, Adam moes dan die diere eers name gee, maar toe die Here hom in elk geval bietjie laat rus, terwyl hy die gebeentheid sy sy geneem het en Eva gevorm het, Adam wakker gemaakt en Eva na hom toe gebring, en die eerste sonsondergang wat Adam en Eva beleef het, was die van een vrydagavond. Die eerste dag omskakeling wat hulle beleef het, was in die Sabbat in. Het is nie asof hulle ses dae lang gewerk het, en alles gedoen het wat hulle moes doen nie, en toe die rus ingegaan het nie. God geef hulle die rus, nog voordat hulle het verdien het. So selfs daar in Genesis 2, Genesis 1, die hele skepingsverhaal getuig van Godse genade. Nou nie deel van die les nie, maar miskien moet ek het hierby sê. Die enigste mense in die geskiedenis van hierdie wêreld, wie se dag begin wanneer die son sak, was nog altyd Godse volk gewees. Vandag hou ons daaraan vas, al is het soms ook net op sabbatsure. En ek wens ons kan eindelijk ons hele week daar volgens bou, want daar is eindelijk een baie diep theologie wat in Genesis 1 sê, dit was aand en dit was morgen die eerste dag, dit was aand en morgen dit was die tweede dag. Waarom? Waarom is Godse volk anderste as die rest van die wereld? En is bitter jammer dat die Christendom van hierdie theorie of hierdie theologie laat vaar het. Ander mense staan op en hulle dag begin, as hulle oë oopmaak, beker koffie in die hand, toe ben jy in die broei, in die handkie en daar hol hulle. Hulle gaan nou geld verdien, hulle gaan een leven maak, hulle gaan universiteit toe, hulle gaan school toe, hulle gaan die beste gee wat hulle kan, maar nie Godse volk nie. Godse volk se dag begin met rus. En het sê iets tussen die verhouding wat heers, tussen Godse volk, Godse kinders, een ek, en God die skepper. Psalm 127 skryf David, kan hy nie die vers onthou nie, maar ek dink is vers 3 of 4, en hy skryf, te vergeefs, wat julle laat opbly, vroeg opstaan, brood van smart te eet, vir my kinders gee ek het, terwyl hulle slaap. Die belangrikheid, wat ons vind in daardie feit, dat ons dag met rus begin, is die wete of die erkenning wat ons het, dat God die een is wat vir ons voorsien. Dis dan wat met die Sabbatsgebod gebeur. Dis nie dat Adam en Eva moeg was nie. God het so gedesign, ontwerp. Dat die eerste dag wat hulle sou ingaan, is een dag met rus saam met God, so dat hulle sou erken, dat het hulle skepper God is. Hulle God van die verbond. Nog voor die mens om rooimiere begin kry het, en selfs besluit het, om spanningsvolle levens te begin lei, het die Here ons 'n baken in tyd gegee. God wou seker maak dat daar die uitnodiging vir ewig en altyd geldig sou wees. Die Sabbat is nie net iets vir Adam en Eva gewees in die tuin van Eden in 'n perfekte wêreld nie, daardie baken het God daar gesit vir ewig. En soos die les ons sal wys, nie net vir Adam en Eva nie, maar vir die hele skepping. Ons lewe in 'n wêreld wat rondjaag, waar daar geen rus te vinde is nie. Weet jy dat in 2020, wat 'n moeilike finansiële jaar was, ek seker daar's 'n paar besigheid eienaars wat inkyk, wat met my sal saamstem, dat in 2020 het besighede swaar gekry. Baie besighede het toegemaak. Ek het 'n vriendin, wie se man so 'n paar weke terug Amerika toe is, met die hoop dat hy sy gesin sou oorvat. Hy het net 'n maand daar gehou en teruggekom en gesê, hy kan nie. Dis nie die plek vir hulle om te wees nie. As gevolg van die werkloosheid syfer, die hoeveelheid mense tans in Amerika op die strate werkloos is. Dwelmsyfer, syfers en misdaad syfers
wat die hoogte ingeskiet het. Die xenofobie wat tans heers daar, hy sê, collega's van hom daar wat nou in Amerika is, se kinders word geboelie in school, omdat hulle nie Amerikaners is nie, omdat hulle ouers aan Amerikanerse ouers een werk weggeneem het, of die geleentheid om daar te werk weggeneem het. Maar in hierdie moeilike tyd het die energiedrankie industrie met 7% gegroei laas jaar. $75.4 miljard sy energiedrankies verkoop. 7% groeikoers gehad. Ons mensdom doen alles in ons vermoë om soveel moontlikheid hierdie lewe te put, om soveel as moontlik energie te hê. Maar ons weet nie dat daardie $57.4 miljard sy kafeïndrankies, energiedrankies, sy tol gaan eis nie. Ek lees graag vir Markus 6 vers 31 en ek sal sê, ek kan maar bietjie vinniger moet deur die les gaan. Markus 6 vers 31 en hy sê vir hulle, kom julle self in die eensaamheid na een verlate plek en rus een bietjie, want daar was baie wat kom en gaan en hulle self geen geskikte tyd gehad om te eet nie. Dis belangrik dat ons ook onsself soms moet afsonder. Die Engelsman praat van die me time, my tyd, tyd. En is nie net noodwendig daai my tyd nie. Wanneer ons onsself afsonder, moet ons onsself ook afsonder in die teenwoordigheid van God. Psalm 4 vers 9, ek weer die les verwys na Psalm 4 vers 8, maar ek moet eintlik Psalm 4 vers, is dit Psalm 4? Ja, het is Psalm 4 vers 9 wees. En het sê, die belangrikheid van rus, en hierdie is 'n baie belangrike vers, ek wil in vrede gaan lê en met eens aan die slaap raak. Dis die rus wat ons in God vind, is daar die vrede. Jy sien, ek kan vanavond in my bed gaan lê en ek kan 110 goed hê wat my die slaap uit wakker hou. Ding wat my pla oor die dag van môre, want ek verstaan dan nie my dag begin van hierdie son sak met rus nie. Want God sê, vir my kind gee ek het terwyl hy slaap. Of ek kan in my bed gaan lê en ek kan vrede hê. Want my verlange is na daardie voorhoof van God. Daar waar ek weet die versoening tussen God en die mens plaasgevind het. Daar op Golgotha. Ek kan daardie Gods vrede in my hart hê. En ek weet God gee dit vir my terwyl ek slaap. Eksodus 23 vers 12 is natuurlijk so is 23 vers 12 sê, 6 dae moet jy werk verrig, maar op die 7de dag moet jy rus, dat jou os en jou esel kan uitrus en die seun van jou slavin en die vreemdeling kan asem skep. So die Sabbatdag is nie net gemaakt so dat ek kan gaan sit en relax nie, ontspan nie. Die Sabbat is gemaak vir die totale skepping. As ons Deuteronomium 5 vers 14 saamlees, dis so dat almal wat in jou poorte is, jou slaaf en jou slavin, jou os, my kinders, dit oor wie ek heers in die week, die manne wat onder my werk, deur my Sabbatsverhouding met God, moet ek hulle ook in staat stel om daar die rust te kan kry. Dit is toepaslik vir die hele skepping. Ons skepper het geweet dat die mens fisiese rus nou benodig. Hy het die kringlope vasgestel in die tyd met baking soos dag en nag. En die Sabbat en gun ons sodoende die geleentheid om lichamelik te rus.
anders gaan ons onszelf uitbrand. Emotionele uitputting. So ons weet, ons het een fysische behoefte naar rust, maar wat van ons emoties? Ik denk in een tijd soos nou, is dit voor alle tijd waar emotionele uitputting realiteit is. Elke keer wanneer ek by my medische dokter kom, of my huisdokter, wat mis dan by GP, dan vraag hy vir my, slaap jy weinig? Dan sê ek, ons probeer. Dan sê hy, hulle praat nou van, wat is het? COVID uitputting. Waar mens met soveel probleme het, en al soveel druk is tans met die COVID situasie, laat ons nie besef onder watse emotionele druk ons is nie. En dis hoekom het belangrijk is, laat ons die vrede en die rus in God sal vind, een gebrek aan slaap en die uitputting van weer lichamelike oereising is nie probleme wat een mens as niks kan afmaak nie. Ons kan nie daarvan al wegstap nie. Een of ander tyd gaan hierdie met ons inhaal. Veel erger is echter die gevoel dat jou batterijen pap is. Wie van julle was al daar, he? Die gebrek aan slaap en emotionele uitdagings sieldodend. Kom ons kyk bykie daar in Jeremia 45 na Baruch. En ek gaan sommer die hele Jeremia 45 lees, want daar is net 5 versies in Jeremia 45. Die woord van die profeet Jeremia het aan Baruch, die seun van Neria, meegedeel het, toe hy hierdie woorde uit die mond van Jeremia in die boek geskrywe het, in die vierde jaar van Joachim, die seun van Josia, die koon van Judan. So spreek die Heere, die God van Israel, aangaande jou, o Baruch. Jy sê, en hier is Baruch se emotionele uitputting, nadat hy gesien het wat in Jerusalem gebeur het en die oorname van die Babyloniese Rijk, ek wil amper sê die verwoesting van Jerusalem. Jy sê, wee my toch, want die Heere het kommer oor my, aan my smart tegevoeg. Ek is moeg van my gesig en vind geen rus nie. So moet jy vir hom sê, so spreek die Heere, kyk, wat ek gebou het, breek ek self af, en wat ek geplant het, ruk ek self uit. En dit betref die hele aarde. En sou jy vir my groe dinge soek? Soek dit nie, want kyk, ek bring onheil oor alle vlees, spreek die Heere. Maar ek sal jou siel vir jou as byt gee, in al die plekke waarin jy sal gaan. Baruch is uitgeput, emotioneel. Maar wat sê die Heere eintlik daar vir hom? As dit wat Baruch gesien het en meegemaak het, om so uitgeput het, hoeveel pijn en lyding veroorsaak dit nie vir God nie? Daar die volk wat in ballingskap weggevoer is, is die volk wat God vir homself verkry het. Dis een volk wat God se pyn veroorsaak deur die verwerping van die verbondsverhouding. Hoeveel meer pyn los het nie by God as by Baruch nie. Die Ou Testamentiese betekenis van rus. Daar is een paar Hebreeuwse woorde wat na rus verwys in die Ou Testament. Die eerste is natuurlijk wat ons kry daar in Genesis 2 vers 2 en 3, wat Shabbat is, wat ons dan as Sabbat vertolk, wat eintlik in sy werkwoord vorm beteken om te rus, om vakantie te gaan hou, om op te hou werk. Daar die selwe werkwoord kom ook in Exodus 5 vers 5 voor, in sy kusatiewe vorm
en dit beteken om iemand te laten rus. So wanneer God in sy rus ingaan dan, is dit een werkwoord. En het beteken dier God wat in sy rus ingaan, laat hy iemand rus. So dit is nie omdat God moeg is nie, dat hy sabbatsgebod gesluit het nie. Dit is nie omdat God moeg was na die skepingsweek, laat daar een behoefte was vir die sabbatsonderhouding nie. Maar as omdat God geweet het, dat hy mense in rus in moet lei dier die sabbat. Dan is daar ook noak, wat beteken neergesit, en dit word ook dan so vertaal in Numeri 10 vers 36, waar hy die ark neergesit het, na het lid geskuif het. Dan is het shakat, om rustende te wees, om iemand sy nood te verlig, om stil te wees. En ek denk Jesus word dan in die boek Johannes een illustratie van daardie rus wat hy op die sabbat mense ingelei het om mense sy nood te verlig. Kom ons lees graag Deuteronomium 31 vers 16. En het sê, toe sê die Heere vir Moses, kyk, jy ontslaap met jou vaders en hierdie volk sal opstaan en hulle sal die vreemde gode van die land waarin hulle gaan in sy midde achterna hoereer en my verlaat en my verbond verbreek wat ek met hulle gemaak het. Wat so soort rus praat die Heere hiervan? Hier praat dit is baie idiomatiese uitdrukking van die werkwoord shakap gebruik, wat letterlik om te gaan lê of te slaap beteken. Let op die verbond tussen God en Dawid. En ook die volgende belofte wat die Heere aangaande die Dawidiese koninghuis maak. Wanneer jy te sterwe kom en jy by jou voorvaders rus, sal ek een van jou nageslag jou eie seun koning maak en aan hom die bestendige koningskap gee. Hierdie lang lys van die Hebreeuwse woorde wat dui op rus dui, laat een mens besef dat rus 'n teologiese begrip nie net op een of twee woordjies ergens in die Bybel steun nie. Volgens Bybelse rus ons in 'n individuele en kollektiewe sin, dit het ook 'n liggaamlike, maatskaplike en emosionele sy en dui meer op as net die sabbatdag. Rus in die Nuwe Testament, daar is twee woordjies waarop hulle ag gee, gou deur hulle gaan, anapeio, om te verfris, en dis wat die sabbat is, en daar kry ons Matteus 11 vers 28, om verfris te word. Matteus 11 vers 28, is dan, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal jou rus gee. Die vraag is dit net fysische uitputting waarvan Matteus 11 vers 28 praat, of is dit ook daar die emotionele uitputting en selfs daar die smag na vergifnis, daar die smag na die wete dat ek met God versoen is, om te verfris. Een mens kom dit in Jesus' beroemde woorde tee, waar hy in Matteus 11 vers 8 en so daar sê, kom na my toe, allemaal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Vroeger het ek gepraat van die energiedrankies, en die wêreld wat 'n gejaag is, en dis die realiteit. Laat ons in 'n wêreld lewe, waar emotionele uitputting hoog is, waar ons op 'n mespunt lewe, waar mense net so ontplof, snap. Jy sien dit in die verkeer, jy staan en skielik blaas hier 'n man vir 'n hoeter en ou en slim met die kar uit, ek het nou die dag gesien, en ek dog, Jesus, is julle besig om 'n movie hier voor my oot te laat geskiet. En ek kom toe tot die bewustheid, dat dis waar die wêreld is, ons is uitgebrand, uitgeput,
want ons vat nie Matteus 11 vers 28 as 'n uitnodiging nie, en ons gaan nie na Jesus toe nie. Die wêreld staan verwyderd van God. Die ander woordjie is hesakazu. Dit praat van die disippels se sabbatsrus en vergelyk dit met Jesus se rus in die graf. Ja. Jesus se rus in die graf. Jesus het daai graf ingegaan met die wete, die geloof, dat God hom daar aan die ander kant sou uitkry. En dis hoe ons die sabbat ingaan, met dieselfde geloof. Dat maak nie saak wat in hierdie wêreld gebeur nie. Maak nie saak wat tans die probleem by die huis is, tans die probleem by die werk is, tans die probleem in ons lewe is nie. My geloof moet so sterk wees dat die rus wat ek in Christus ingaan, dieselfde rus is wat Christus in God ingegaan het. Met die wete dat God my daar kan uittrek. Dat my God in beheer is. Kom ons lees weer Markus 6 vers 30 en nou gaan ek 'n bietjie lees tot by 32. Markus 6. En die apostels het by Jesus saamgekom en hom alles vertel van wat hulle gedoen het, sowel as wat hulle geleer het. So die apostels was uitgestuur op die sendingtog en hulle kom terug en hulle was so opgewonde om vir Jesus te vertel wat het hulle gedoen. Miskien hulle mislukkings met hom te deel, hulle oorwinnings, dit wat hulle bereik het, die weird mense wat hulle langs die pad gekry het, weet nie wat hulle alles met hom gedeel het nie. En daar is 'n verdere sending tog wat voortlee. En in die middel van hierdie, voordat die disippels nog met Jesus hulle situasie kon deel, sê hy, en hy sê vir hulle, kom julle self van die eensaamheid na 'n verlate plek. En rus 'n bietjie, want daar was baie wat kom en gaan en hulle selfs geen geskikte tyd gehad het om te eet nie. En hulle het met die skeid vertrek na 'n verlate plek in die eensaamheid. En hier is die belangrikheid van ons wat in die kerk staan, ons wat in die werk van die Here staan. En om te sê, as ek sê in die werk van die Here staan, bedoel ek nie die leraars nie, ek bedoel almal wat disippels van Christus is. As jy gedoopte lidmaat is, is jy disippel, dan is jy in die werk van die Here. En Jesus maak hy leer die apostels 'n baie belangrike les hierso. So ons kan nie gee as ons nie het nie, ne? As u vanavond by my R100 wil kom leen en ek het dit nie, kan ek dit nie vir u leen nie. Maar as ek dit het, dan kan ek. As ons leeg is, as ons lewe net bestaan oor hardloop van bakoord na stuuroord, en onsself nie volmaak nie, as ons nie daardie oomblik vat om in ons kykie saam met Jesus in eensaamheid te gaan sit en te bepeins op sy woord nie, as ek nie in die dag daardie tyd vat, nie net op 'n sabbat nie, as ek nie daagliks daardie tyd vat en my afsonder, en hier waar ek tans bly in Heidelberg, is dit lekker. Ons het die parkie bo ons huis, ons het sedawe in die stuit, daar is oral plek waar mens kan gaan sit. Bo op die koppies met jou Bybel, terwyl jy so oor die hele Heidelberg distrik kyk, met die natuurreservaat agter jou, en as dit laat genoeg is in die middag, en koud genoeg, bygesê, dan hoor jy hoe kom die wind, so deur daardie koppies van die Suikerbosrand natuurreservaat. Jy hoor hoe kom hy so agter jou. En daar sit jy en maak jouself vol. Want as ons dit nie doen nie, gaan soos die apostels die volgende sendings tog, die volgende persoon wat op jou pad gaan kom, gaan ons nie opgewasse en geestelik sterk genoeg wees om daardie mense na Christus te lei nie. Daarom moet ons rus in Christus. En ek sê nie, moet my nie verkeerd verstaan, hierdie rus is nie op die bank gaan lê
lazy boy uitskop, lekker kopje thee in die hand, en lê in rus nie, nee. Hier is rus in Christus, saam met Christus, afsondering, saam met jou God, zodat ons hernie kan word, vir dit wat voorlê. Jesus was bekommerd oor sy disciples en hulle lichamelike en psychische welstand. Hulle was so opgewonde, maar die les sê ook vir ons, Jesus stop hulle net en sê, oef, kom ons gaan net eers hierdie kant toe. Ons gaan rus net eers een bietjie. Die les vraag hier in einde van woensdag, denk een bietjie aan enige in julle plaaslike gemeente. Wat by sielereding betrokken is, en dit hoop ek, is natuurlijk allemaal by Magaliesig, soos die predikant, die ouderling of enige leier, en wat gevolglik op uitbranding afstuur, is jy dalk daar. Ek voel baie keer daar, maar dan herinner ek myself, ons moet bietjie op die koppie gaan sit, ons moet bietjie wegstap, ons moet bietjie gaan rus. Op watter maniere kan een mens sulke persoonlike persone bystaan en hulle taak ligter maak? Wat kan jy doen om aan die sulkes te toon dat hulle pogings en moeite waardeer word? Hoe kan jy hulle help om rus te vind? En hier is die ding, baie keer is ons so besig met die werk van die Here, dat ons vergeet van die Here van die werk. Die evangelie en die verkondiging van die evangelie is Godse werk. Ons is net sy instrumente. Ek, Werner van Wyk, gaan nie die werk klaarmaak nie. Magaliese gemeente gaan nie die werk klaarmaak nie. Die Here gaan. Die Here is die een wat die werk gaan klaarmaak. Met of sonder ons. Die vraag is, as die Here ons die instruksie gegee het om die rus ook deel te maak van die evangelie uitdraang, dan moet ons seker ook daaraan gehoorsaam wees, sodat die evangelie deur ons kan. En dis wat ek wil hê jy moet verstaan, dis nie my werk om die evangelie te verkondig nie, dis God se evangelie, dis sy werk. Ek maak my beskikbaar as gevolg van wat ek ervaar het God in my lewe doen, en ek het bitter graag met ander mense wil deel. Maar hoe gaan het lyk as ek pap geslaan is, as ek uitgeput is? Wat het ek dan om met ander te deel? Wat het ek dan? Niks nie. Daarom wil ek jy aanmoedig, asseblief, daagliks, vat jou me time, ja, jou eie tydjie, baie belangrik, maar vat ook jou tyd saam met die Here. En minie, family worship, familie tyd is nie tyd saam met die Here nie. In ons gesin het ons, elke oggend en elke aand het ons familie, gesinstyd, aanbiddingstyd, maar ek verwag van elkeen in my familie om sy tydjie ergens sy te sit dier die rest van die dag, waar het net ek in die Here, La Rochelle in die Here, Divan in die Here, Ariana in die Here is. Want dis waar ons versterk word, dis waar ons verhouding bou. Een doellose swerwer, wat word ons as ons nie in daardie skykie saam met Christus gaan sit nie? Genesis 4 vers 1 tot 12, jy weet wat gebeur hier so, Kain word gebore, en wie is Kain? Hy is die eerste kind van Eva en Adam na die sondeval. En jy onthou daar die belofte in Genesis 3 vers 15, daar die verbondsbelofte van die verlossingsplan wat sou kom. Die saad wat sou kom, om daar die slang sy kop te vermorsel. En toe Kain gebore word, die Eva gedink is hy. Groot hoop gehad het, dit is die beloofde saad gewees. Maar te draai toe uit, laat die sondeval baie dieper gaan as net die appel geëet. Daar die een wat Eva gehoop het,
is die een wat alles zou recht maak. Die een wat die slang sy kop sou vermorsel, word toe die een wat sy broer sy kop vermorsel. As gevolg van die feit dat hy jaloers was, omdat die Here Abel sy offer aangeneem het en nie Kain sy nie. Kom ons lees het gege. En die mens het sy vrou Eva beken en sy het swanger geword en Kain gebaar en gesê, ek het een man verkry met die hulp van die Here. Daarna het sy ook sy broer Abel gebaar en Abel het een skaapherder geword en Kain een landbouwer. En na die verloop van tyd het Kain van die vrugte van die land van die Here een offer gebring. En Abel het ook van die eerstgeborenes van sy kleinvee gebring, namelijk van hulle vet. En die Here het Abel en sy offer genadig aangesien, maar Kain sy offer nie aangesien nie. Toe word Kain baie kwaad en hy het sy hoof laat hang. En die Here sê vir Kain, waarom is jy kwaad? En waarom laat jy jou hoof hang? Is daar nie verheffing as jy goed doen nie? En as jy nie goed doen nie, die sonde lê voor die deur. En sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. Genesis 2, moes Adam en Eva heers oor die skepping, die perfekte skepping, wat God vir hulle gegee het. Nou na die sondeval, moet ons oor die sonde heers, wat by ons deur lê en loer. En Kain het sy broer Abel, en Kain het met sy broer Abel gepraat, en toe hulle het in die veld was, het Kain teen sy broer Abel opgestaan en hom doodgeslaan. Toe sê die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En hy antwoord, ek weet nie, is ek my broer se wagter? Ek is mos 'n landbouwer, ek is nie 'n skaapherder nie. En hy sê, wat het jy gedoen? Die stem van die bloed van jou broer roep na my van die aarde af. Daarop sal jy vervloek wees. Ver van die grond wat sy mond oopgemaak het, om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. As jy die grond bewerk, sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie. 'N swerwer en 'n vlugteling sal jy wees op die aarde. 'N doellose swerwer. Hoe word ons 'n doellose swerwer? Ons weet wat was die probleem hier gewees. God het voorskrifte gehad vir hoe sy aanbidding moet plaasvind. Abel het gevolg en genadiglik as gevolg van die slag van die lammetjie was Abel se offer aangeneem. Kain aan die ander kant het gesê, nee Here, ek het 'n ander plan, ek gaan dit my manier doen. Maar wat was hier ter sprake? Karakterondersoek. God het gekyk na wat in die binneste hartskamers aan die gang is. En daarop het die Here Kain sy offer verwerp. Kain was nie bereid om hom onderdanig te maak aan die Skepper God nie. En nooit weer sou Kain die rus in God ervaar nie. Nooit weer nie. Nooit weer sou die aarde suksesvol voortspruit as gevolg van sy hande werk nie. Hy sou 'n swerwer word en ons weet dat dit as gevolg van Kain is wat die eerste stad gebou is. En ons weet dat stede in sy fondasie net sleg is. Evil, soos die Engelsman sê. Die bron van waar dit alles ontstaan. Daarom wil ek jy dan uitnooi. Laat ons nie soos Kain sal wees nie. Wat 'n doellose swerwer geword het as gevolg van sy hartskamer. Maar laat ons eerder soos Abel word. Een wat rus
in God. Hij is nooit een swerwer geworden, nie. Sy offer is genadiglik aanvaar. En daardoor rus Abel in Christus. Laat ons ook ons kykies een kant af vat. En saam met Christus die rus ingaan. In hierdie gejaagde wereld het die Heere vir ons een tyd geskep, een baken gestel, waar u en ek saam kan instap. Een baken in tyd, wat eintlik buite tyd staan, wil ek sê. Want alhoewel alles gejaag om ons aangaan, het ons 24 uur, wat ons uit daardie gejaagheid uitstap, in een oase van rustigheid, waar vernieuwing plaasvind, waar heling plaasvind. Maar dit is nie net op die Sabbat in die baken wat God al gestel het nie. God gee ons ook binnen die 24 uur van elke dag ook die geleentheid om tyd een kant te sit. Want hy sê, julle dag begin met rus, want vir my kinders gee ek dit terwyl hulle slaap. Kom ons lê hierby. Liewe Heer, ons lewe in 'n wêreld vol onbekende. Ons weet nie wat hou die dag van môre in nie. Maar Here, een ding wat hierdie onsekere tyd nie van ons kan wegvat nie, is die gawe wat ons het, en dis 'n gawe, 'n geskenk uit u hand om in u rus in te gaan. Die virus is deel van ons gesondheidsboodskap. Dit is deel van die New Start program. Dit is iets wat ons so makkelijk oorkyk en oorsien. En ja, dit gaan dalk nie môre ons inhaal nie, maar een dag is een dag. En dan is dit amper te laat. Dit is baie moeilik om van uitbranding en uitputting, emosionele uitputting, af terug te draai. Miskien is dit iets waar ons op nie regtig ek regtig nooit op gefokus het in hierdie tyd nie. Is dat ons emosionele rus moet neem in hierdie moeilike tyd nie. Maar help ons, laat ons die belangrikheid van hierdie boodskap sal verstaan. Want U is 'n God van liefde. En U het geweet hierdie tyd gaan kom, en daarom het U 5 jaar van tevore is hierdie les al geskrywe. U het geweet wat kom, en op die regte tyd het hierdie les na ons gekom. U Heer, mag ons hierdie rus neem. In hierdie tyd is my gebed in Jesus naam alleen. Amen.